wat ons ook ons Vader noem. Dankie dat ons voor U kan kom as klein mensies met 'n nog kleiner kindjie. En Here, dat ons kan sê, dankie dat U ons aanneem. Dankie Here dat U ons hand vat. Hemelse Here, baie dankie dat ons die teken kan dra. Here, dat daar amptelik by 'n erediens ergens in die verlede gesê is, jy is myne. Ek het my lewe vir jou gegee. Here, en ons kan maar net antwoord, ek glo Here, al is ek swak. Ek het U lief, Here, al is my liefde baie keer maar flou. Hemelse Here, dankie dat ons in die natuur om ons kan kyk en die kaal bome in hierdie wintertyd beleef. Dankie Here dat ons die blou lug kan sien en kan weet dat al val die blaar van tyd tot tyd. Al is daar van tyd tot tyd hartseer, diepe hartseer wat ek beleef. Die lug is blou. En God sal weer my traan afdroog. O Here, U ken ook die trane wat dikwels vloei. Baie dankie Here, dat U so vir elke lidmaat in ons gemeente in die holte van die hand hou. Ook hulle, vir wie die blare afgelope tyd geval het. Baie dankie Here, dat ons in hierdie oggend na U kan kom en opnuut weer kan sê, Vader, neem my by die hand. Opnuut weer kan sê, Here, die week raak lank en die week is baie keer styl. Dankie Here dat ons so kan kom intree vir ons kinders wat eksamen skryf voor die skoolvakansie aanbreek. Dra vir hulle, Here, lei vir hulle. U ken die gebede ook van hulle hart en die gebede van hulle ouers. Dankie dat ons vir ons kleiner kinders ook kan opdra. Hulle wat nog nie eksamen skryf nie. Maar Here, hulle wat onder ons oë en onder ons hande groter word. En Here, U wat ons wil gebruik om hulle te help vorm. Baie dankie dat ons vir ons land kan kom bid, Here, met al sy baie probleme. 'n mooi land, Here. En daar's baie positiewe dinge ook. Maar ons lê elke mens in U hand. Dankie dat ons vir ons grote wêreld kan kom bid. Dankie Here dat ons kan bid vir die verkondiging van die woord oor hierdie wye wêreld, vir elke sendeling, elke werker wat dit in U naam doen, uitgaan en vertel. God roep jou. Dis ons tema. En ja, kan jy glo Helene, ek het hier ook die verse verkeerd opgesit. Ons lees uit Johannes 1. Ek het vir haar die verkeerdes gestuur Vrydag. Toe sê sy, maar dis dieselfde dan as die vorige week. Sê ek, dis verkeerd. En so waar, hier maak ek het toe ook nie reg nie. Maar ons lees uit Johannes 1 vanaf vers 35, as jy saam met my die Bybel wil oopmaak. Johannes 1, verse 35 tot 51.
die einde van daardie hoofstuk. Dit gaan oor Jesus wat sy eerste disippels geroep het. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan met 2 van sy volgelinge by hom. Toe Jesus verbyloop, het Johannes stip na hom gekyk en gesê, daar is die lam van God. Dis nou Johannes die doper wat dit gesê het. Die 2 het hom dit hoor sê en hulle het Jesus gevolg. Toe Jesus omkyk en sien dat hulle hom volg, vra hy vir hulle, wat soek julle? En hulle het hom geantwoord, Rabbi, dit beteken leermeester, waar gaan jy tuis? Hy sê toe vir hulle, kom saam, dan sal julle sien. Hulle het toe gegaan en gesien waar hy tuis gaan. Dit was omtrent 4 uur die middag. En hulle het die res van die dag by hom gebly. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die 2 wat dit van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Daarna het hy eers sy broer Simon gaan soek en vir hom gesê, ons het die Messias gekry. Messias beteken Christus of dan gesalfde. Hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het stip na hom gekyk en gesê, jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Sefas genoem word. Sefas beteken dieselfde as Petrus of dan ook rots. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom, volg my. Filippus was van Betsaida afkomstig, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskrywe het en van wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jesus van Nasaret, die seun van Josef. Maar Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nasaret iets goeds kom? Maar 'n klein plekkie. Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. Toe Jesus van Nathanael na hom toe sien aankom, sê hy vir hom, hier is 'n ware Israeliet, 'n man in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael vra hom toe, waarvandaan ken jy my? Voordat Filippus jou geroep het, antwoord Jesus hom, toe jy nog onder die vyeboom was, het ek jou al gesien. Toe roep Nathanael uit, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Daarop sê Jesus vir hom, glo jy, omdat ek vir jou gesê het, dat ek jou onder die vyeboom gesien het. Jy sal nog groter dinge as dit sien. Verder sê Jesus vir hom, dit verseker ek julle. Julle sal die hemel oop sien en julle sal die engele van God sien op en afklim na die seun van die mens toe. Dis die gedeelte wat ons dan saam uit die Bybel lees. Ek het 'n merkwaardige storie gelees. 'n Man met die naam van James Whittaker het 'n seemeeu gesien en tot geloof gekom. James Whittaker was 'n lid van die uitgesoekte bemanning van die Amerikaanse weermag wat die Boeing B-17 Flying Fortress gevlieg het. Hulle kaptein was Eddie Rickenbacker. En so in Oktober van 1942 word daar op 'n dag berig dat Rickenbacker en sy bemanning oor die see vermis geraak het. Ergens oor die stille oseaan, buite bereik van radio's, het die vliegtuig sy brandstof opgeraak en het hulle in die see geval. Vir die volgende maand het 9 mans
op 3 reddingsbootjies die in die see rondgedryf. Hulle het hitte, storms en soutwater getrotseer. Haie tot so lank as 3,5 meter het probeer om die bootjies om te stamp. Na net 8 dae was hulle kos opgeëet of deur die soutwater vernietig. Net 'n wonderwerk sou hulle kon laat oorleef. Een oggend het Rickenbacker, dis nou die kaptein, het hy kop agteroor teen die bootjie se rand geleun en sy hoed oor sy oë gesit en 'n voël het op sy kop kom sit. Hy het onder sy hoed uitgeloer, almal sy oë was op hom gerig en Rickenbacker het instinktief geweet dis 'n seevoël. Hy het die voël gevang en hulle het dit geëet. Hulle het die ingewande van die voël gebruik om die vis te vang en hulle het oorleef om die verhaal te vertel. 'n Verhaal van redding. Maar die werklike wonderwerk was nie die seemeeu op Eddie Rickenbacker se kop nie, maar die hartsverandering in James Whittaker. Die grootste gebeurtenis van daardie dag was nie die redding van 'n groep mans nie, maar die redding van 'n siel. James Whittaker was 'n harde ongelowige. En die vliegtuigongeluk het nie sy ongeloof weggeneem nie. Die dae waartydens hulle die dood in die gesig gestaar het hom nie gedwing om sy ewige bestemming in oënskou te neem nie. Om die waarheid te sê, een van die bemanningslede, John Bartek, het hom grensloos irriteer deur elke dag eenkant te sit en uit sy Bybel te lees, hardop te lees. Maar die weerstand in James Whittaker was nie genoeg dat die woord sy siel binnendring nie. Sonder dat Whittaker besef, was daar 'n proses aan die gang waar sy hart omgeploeg is. En die woord het sy siel binnengedring. En sonder dat hy dit besef het, was die Here met hom besig. Want daardie oggend, net terwyl Bartek besig was om uit die Bybel te lees, het die seemeeu op Rickenbacker se kop kom sit. En James het 'n gelowige geword. Dis nou net soos God is. Wie sal nou so ver gaan om 'n siel te red? So baie moeite doen om 'n man se aandag te trek. Die res van die wêreld was op daardie stadium besig met Duitsland en Hitler. Daar was nie 'n koerant opskrif nie, of dit het gehandel oor Roosevelt en Churchill. Die wêreld was gewikkel in 'n stryd om vryheid. En die Vader is op die stille oseaan besig om 'n sending voël te stuur, om 'n siel te red. Die uiterstes waartoe God sal gaan, om die aandag te trek, en ons met sy liefde te wen. In 1893 het die Rooms-Katholieke digter Francis Thompson God beskryf in The Hound of Heaven. Het jy al die gedig gelees? The Hound of Heaven. Daarin verwys hy na Jesus as die minnaar, wat ons onverstoord en vasberade met sy liefde agtervolg. Tydens die eerste week van Jesus se aardse bediening roep hy dan
sy eerste disippels? Waarom volg hulle hom? Wat beïnvloed hulle keuse dat hulle hom volg? Let op die werkwoorde in Johannes 1 wat in verband met Jesus gebruik word. Ons lees, Jesus het omgekyk. Jesus het gevra. Jesus het gesê. Jesus het stip na hom gekyk. Jesus het besluit. Jesus het gekry. Elke keer Jesus. Dis duidelik wie die werk doen. As enige iemand na Christus, enige iemand in Christus is, dan is dit omdat Christus hom of haar geroep en gelok en getrek het. Hy mag dalk 'n preek gebruik. Hy mag dalk 'n gesprek inspireer om met jou te praat. Hy mag dalk deur 'n lied met jou praat. Maar in elk geval is Christus die een wat ons roep en trek en lok. Kom ek gee vir jou voorbeelde. Of nog voorbeelde. John Wesley, die stigter of die vader van die Methodiste. John Wesley het een aand 'n kort inskrywing in sy dagboek gemaak. Hy was 'n ongelowige voor dit. Hy het daarin geskryf hoe onwillig hy die aand na byeenkoms is van 'n paar mense, 'n klein groepie mense daar in Aldersgate straat in Londen, wat gereeld by mekaar gekom het en met voorlesings besig was. Die aand het hulle die voorwoord van Luther se kommentaar op die Romeine gelees. Hy het baie teesinnig gegaan. Hy's 'n vreemdeling by die klein groepie. Maar hy het daar geluister na woorde wat meer as 200 jaar voor dit geskryf is. En toe skryf hy in sy dagboek, maar omtrent 8:45 het ek gevoel hoe dat my hart eienaardig warm word. Ek het God gevind. Dink aan die klassieke werk Confessions, belydenisse, die groot werk wat Augustinus geskryf het. Oor die keerpunt in sy lewe. 'n Harde ongelowige, Monica se maat bly bid sonder sukses. Op 'n dag was hy verskeur tussen die versoeking van 'n minnares en die stil stem van die Gees van God, terwyl hy op 'n bankie onder 'n vyeboom sit, met die Bybel oop op sy skoot, soekende, terwyl trane sy oë verblind. Toe hoor hy in 'n uit 'n naburige huis die woorde, tel dit op, tel dit op. Die stem het nie met hom gepraat nie, waarskynlik was dit maar 'n ma wat vir haar kinders beveel het om op te ruim. Nogtans het Augustinus die woorde ter harte geneem en die Bybel opgetel daar waar dit nou oop is, by Romeine 13 vers 13 en 14. En hy lees, ons moet welvoeglik lewe, soos dit in die daglig hoort. Daar moet geen drinkery en uitspattigheid, geen ontug en onsedelikheid, geen rusie en jaloesie wees nie. Nee, julle moet lewe soos volgelinge van die Here Jesus Christus, en nie voortdurend daarop uitwees om julle sondige begeertes te bevredig nie. Hy het na die stem van God geluister, sy minnares vaarwel toegeroep en Christus gevolg. Seker die grootste kerkvader van alle tye geword. So is daar talle verhale, ons sou kon aanhou om verhaal na verhaal te vertel. En vir jou? Vir jou? Miskien was dit die uitgestrekte hand van 'n bedelaar wat God gebruik het om met jou te praat. Miskien was dit die geboorte van 'n kind, die wonder daarvan.
wat vir jou laat besef het, daar is 'n skepper. Dalk was dit die weewenaar se trane wat God gebruik het. Dalk was dit die ontploffing van 'n sonsondergang in die natuur, wat jou by die grootheid van God uitgebring het. Dalk was dit 'n vervelige preek, wat niemand geraak het nie, behalwe vir jou. Dis nie die omstandighede wat saak maak nie, maar God in die omstandighede. Dis nie die woorde nie, dis God wat die woorde sê. Dis nie die modder wat die blinde man se oë genees het nie. Dis God se vinger in daardie modder. Die krib en die kruis, dit was maar gewone dinge. Het 'n krib het diere gevreet of gesuip. Aan 'n kruis het hulle misdadigers gestraf. Maar dis die een wat daarin gelê het, die een wat daarin gehang het, wat saak maak. Die seemeeu was niks spesiaals nie, maar die een wat hom gestuur het. Dis verstommend tot watter uiterste God sal gaan om ons aandag te kry. Wat sit daar agter? Wat sit agter God se soeke na sondaar, slegte mense? Liefde. Niks anders nie. Liefde. Dit motiveer God. Here, ek wil iets vir u vra. Waarom het u u kinders lief? Ek wil nou nie oneerbiedig klink nie, Here, maar die hemel weet hoeveel pyn ons u al veroorsaak het. Waarom verduur u ons? U gee aan ons elke asemteug, maar dank ons u daarvoor. U gee aan ons 'n unieke liggaam, maar loof ons u daarmee. Baie selde. Ons kla oor die weer, ons stry oor wie kry watter kontinent, en watter geslag is die beste, mans of vrouens. Daar gaan nie 'n sekonde verby nie, of ergens het iemand u naam as 'n swetswoord gebruik, net omdat hy met 'n hamer sy duim raak gekap het, of omdat die skeieregter 'n onregverdige beslissing gevel het, asof het u skuld is. U oorlaai die wêreld met kos, maar ons blameer u vir die hongersnood. U hou die aarde in sy baan, maar ons beweer u gee nie om nie. U gee vir ons die blou lug, ons eis reën. U gee vir ons reën, ons eis sonskyn, asof ons weet wat die beste is. Ons het meer lof vir 'n gespierde man met 'n ovaal bal in sy hand, as vir God wat ons gemaak het. Ons is 'n muggie op die stert van 'n olifant, en tog dring ons daarop aan, dat u moet sorg dat ons 'n parkeerplek kry. En as u dit nie gee nie, sê ons glo nie u bestaan nie. Ons besoedel die wêreld, wat u aan ons leen. Ons mishandel die liggaam, wat u ons gegee het. Ons ignoreer u seun. Ons het hom doodgemaak, die seun wat u gestuur het. U het alle rede om ons aan ons lot oor te laat. Vader, u liefde hou nooit op nie. Nooit nie. Al verwerp ons u, u verwerp ons nie. U sal nie verander nie. Ons boosheid kan u liefde nie verminder nie. Ons goedheid kan dit nie meer maak nie. Het ons nie minder lief as ons faal nie. Het ons nie meer lief as ons sukses behaal nie. U liefde hou nooit op nie. U liefde is volmaak. Hoe verklaar u dit? Miskien lê dit opgesluit
in 'n ma. Ongelukkig is dit nou Vadersdag, maar ek gaan nou sê, ek dink dit lê in 'n ma, en dat God soos 'n ma is. Maas, waarom het julle pasgebore baba lief? Ek weet, dis 'n lawwe vraag, maar verduur my vir 'n oomblik. Waarom het julle hulle lief? Maande lank het daardie baba jou ongerief veroorsaak, dalk pyn, en jou puisies oor jou vel laat uitslaan, jou laat waggel soos 'n eend, jou laat smag na sardientjies en kraakbeskuitjies, jou elke oggend nar laat word, hy het spasie in jou liggaam opgeneem, jou kos geëet, jy het hom warm gehou, maar het hy dankie gesê? Nee, moenie laf wees, hy skaars uit die baarmoeder of hy huil. Die vertrek is te warm, die kombers te grof, jy is 'n bietjie te naar met hom, en wat wil jy hê? Hy wil maai. Waarom het 'n ma pasgebore baba lief? Omdat die baba hare is. Meer as dit, omdat die baba sy is. Haar bloed, haar vleis, haar spier, haar rugstring, haar hoop, haar erfenis. En net so met God. Ons is sy idee. Ons is syne. Sy oë, sy gesig, sy hande, sy aanraking. Kyk aandagtig na die gesig van elke mens op aarde en jy sien sy beeld, sy gelykenis. Ons is syne. Dis onveranderlik. Hy het ons lief. Onsterflik lief. Skryf Paulus, niks kan ons skei van die liefde van Christus nie. God se liefde is nie menslik nie. Sy liefde is nie normaal nie. Sy liefde sien jou sonde en het jou steeds lief. Keer hy jou sonde goed? Glad nie. Sê jy het bekering nodig? Ja, beslis. Maar hy kan jou nie meer lief hê as wat hy jou alreeds het nie. Die maande en die jare wat voorlê, Steven en Elrie, en elkeen van ons wat kinders moet grootmaak, sal julle die voorbeeld wees. Sal julle God se hande wees, God se stem wees, wat hy gebruik om haar groot te maak. Om Lutisa te roep, doordat sy eendag sê, hier is my hand. Ek glo, ek het die lief. Maar dit is ten diepste God wat julle gebruik. Hy roep, hy lok, hy trek nader. Kom ons dank hom daarvoor. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan weet, so het hy my ook geroep en getrek. En Hemelse Vader, as daar nou nog mense ook vanoggend hier is, wat nog nie gesê het, Here, vat my hand nie. Vat asseblief hulle hand. Of stuur dan 'n seevoël, Here. Baie dankie, Vader, dat U die een is wat roep. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes.